Kopers en versamelaars, vriende en familie en die nuuskierigers het gister van heinde en ver gekom vir die grootste veiling wat Victoria Wes nog gesien het. Die reuk van pannekoek was in die lug. Belangstellendes het nuuskierig rondgedwaal op soek na winskoopie. Jacques Strydom van Karoo Veilings het oom Mannetjies Roo, die rugbylegende, en sy vrou Charlotte se oudhede opgeveil. Vir oom Mannetjies was die veiling net soos nog 'n rugbywedstryd. Oom Mannetjies het gereken dat hy eerder maar net koeldrank moet aandra en op die kantlyn moet bly sit. Sy dogter Francette Coetzee en skoondogter Emma Roo was ook daar. Emma het self 'n paar artikels op die veiling vir haar eie huis gekoop. Drie rugbyballe wat oom Mannetjies onderteken het, het die meeste opwinding opgelewer. Emma het hier nog 'n man in die vertrek en 'n anonieme koper van die Kaap gebied. Die Kaapse koper het gewen. Die balle is vir R4,600 verkoop. Dion Geyer het selfs die lang pad van Mosselbaai aangedurf om sy winkel aan te vul met memorabilia uit oom Mannetjies se antieke winkel. Victoria Wes sal nie dieselfde wees sonder oom Mannetjies en sy vrou Charlotte nie. Stuur groete oom Mannetjies, ons gaan jou mis.